vandag vir ons vir julle 'n bietjie meer leer oor sinonieme en antonieme. Wie van julle het al daai woorde gehoor? Steek op jou hand as jy al ooit daai woorde gehoor het. Goed, ons gaan heel eerste vandag 'n prentbespreking doen. Vir my inleiding het ek gedoen 'n prentbespreking, net om my kinders 'n bietjie uit te lok om te gesels. Ek kan dan ook woorde op die prent geïdentifiseer soos bome, huis en man, wat ek dan geïntegreer het met sekere aspekte van die taal, byvoorbeeld meervoude, kleinwoorde, vroulik en manlike forme. Wie is die? Die boer of 'n man, né? Wat is die meervoud van man? Een man, maar baie? Mans. Mans. Goed, en een motor, maar meer is een? Motor. En hierdie is bok? Lammers, né? Dis babietjie bokke. Dan het ons die storie gelees. En ons het ook woorde geïdentifiseer wat die kinders miskien nie ken nie, wat twee leerders dan opgesoek het in die woordeboeke. Hy lag nou al kliphard oor die groot sak vol geld. Hy weet ook wat hy met die sak geld gaan maak. Hy sal mos 'n motor koop. 'N groot geel motor. Sjoe, maar ek sal deftig wees, sê hy. Ek sal my kop hoog hou as ek in my deftige motor in die dorp ry. Nou, wie van julle het daar 'n woord in die storie gesien? Miskien wat julle nie lekker verstaan nie. Wie daar 'n woord gesien wat julle nie weet wat dit beteken nie? Kom ons kyk gou hierso. Wie ken die woord? Maar ek sal deftig wees, sê hy. Wie ken vir deftig? Het julle al vir deftig gehoor? Nee. Michaela, soek jy gou vir my die woord deftig in die woordeboek. Laat ons gehoor wat beteken deftig. Deftig, vernaam, plekstater, stuit, heerlik. Die een woord was deftig en die een meisie het dit dan vir ons gedramatiseer. Wie wil gaan vir my kom demonstreer hoe lyk iemand wat so grand is? Witlis, Joanny? Kom stap, jy gaan vir my deftig hierpie mat. Jy moet nou deftig stap, 'n deftige dame. Oeh, Janie, sy is baie deftige, deftige dame, né? Is iemand wat baie statig is. Baie mooi, Joanny. Baie dankie. Klap weer vir haar, né? Pragtig. Dan het ons oorgegaan en ek het vir hulle verduidelik wat is sinonieme en antonieme. Eerste gaan ons doen. Ek het probeer dat hulle 'n goeie koneksie maak tussen sinonieme, dit is wat dieselfde woordjie beteken, so dieselfde ook as sin. Betekenis. En ek gaan vir jou 'n paar woordjies opplak. Wie kan vir my 'n sinoniem gee vir die woord ontvang? Kry. Kry, baie mooi. Kry het dieselfde betekenis as ontvang. Statig. Watter van hierdie woordjies pas by? Deftig. Deftig is soos Joanny geloop het, dis statig. Watter woordjie beteken dieselfde as arriveer? As jy iewers arriveer? Aankom. Baie mooi. En antonieme begin met 'n A en dit is ook die woordjie wat 'n ander betekenis het. Goed, dan het ons 'n paar voorbeelde gedoen van antonieme. Dit was my lyfie deel van die les. As iets nie laag is nie, onthou om jou handjie op te steek, dan is dit Lindley hoog. As iets nie klein is die Annelien, dan is dit groot, slim kind. As iets nie jonk of is dis 'n jong meisie en 'n ou man. As iets nie leeg is nie, Gershwin, is dit vol. Julle moenie almal antwoord toe ek vra vir Gershwin. En die laaste een, as jy nie iets verkoop nie, dan koop jy dit, Connie. Baie mooi. Dan het ons 'n speletjie gespeel waar die kinders flitskaarte gekry het met antonieme en sinonieme op wat hulle dan by mekaar moes pas. Goed, wie het 'n sinoniem vir koerant? Wie het 'n woord wat dieselfde beteken? Nuusblad. Baie mooi. 'N sinoniem vir nuusblad is koerant of andersom. Leiden het vir verniet. Wie het 'n sinoniem wat dieselfde beteken as verniet? Goed, so hy het vir verniet en sy het vir gratis. So Sera Lee het vir familie en sy het vir gesin. Die laaste enetjie, Kenny Lee het vir gou. Sinoniem vir gou is vinnig. Vinnig. Graad 3.
synonieme en antonieme. Hierso, kies een antoniem uit die blokkie en die woorde wat vir die woorde in die hakkie. Jannie klimt in die leer op of af. Een woord met een ander betekenis en in die tweede stelblokkie is daar synonieme. Graad 2 is, kyk gaf jy vrou, kyk Linlie. Hulle sê kies een maat vir elke woord, skryf dit langsaan neer. So eers strek jy lynkie na die woordkie toe wat by hom pas en dan skryf jy weer die woordkie op die lyn. Langsaan byvoorbeeld, hulle die eerste een vir jou gedoen, hoog en laag. Goed, begin. Synonieme en antonieme is makkelijk om klassikaal in een multigraadklas aan te bied, want daar is nie regtig moeilike en makkelike synonieme en antonieme nie. So ek het die les het ek klassikaal aangebied met die woorde. Ek het dan net gedifferensieer in die taalkaart waar die graad 3 se bietjie meer moes skryf. Soet en bitter en bitter daar kom. Ek vind die graad 2 is meer net lijntjies trek en op een laag vlak hulle taakje gedoen het. Een van die uitkomste in die CAPS is dat die kinders hulle skryfbehoeftes moet kan reg hanteer en reg gebruik. So tydens die, of terwyl hulle taakies ingevul het, het ek net rond beweeg en gekyk dat elkeen se letter, so die greep waarmee hy sy potlood vashou, dat dit korrek is en die manier waarop hy sy potlood gebruik, korrek is. Jy moet dit nou uitpak op jou tafel en die regte ene by die regte een pas. Die afsluiting het ek vir hulle banksakkies gegee met verskillende woorde in, synonieme en antonieme, en elkeen moes dan op sy eie die woorde by mekaar pas en het in die regte volgorde sit. En toe, wanneer ek klaar was met dit, het ek vir hulle elkeen vir die graad 2 se afsonderlike taalkaart gegee en vir die graad 3 se taalkaart wat 'n bietjie op 'n hoër vlak is. Is ietsie dik is dit dan is dit? Din, waar staan din? Bevrees is as jy bietjie bang voel. Een reus is iemand wat baie groot is. As jy nie een groot man is, is jy, he? Donovan, wat is een geskenk? Ja, soos present. Ja, ek dink dit het goed afgeloop. Ek dink die visuele deel daar achter maak het vir hulle makkeliker. Hulle het geniet om ook bietjie saam te gesels en allemaal het daarom ietsie gesê. So ek dink dit het redelijk goed gegaan.